So om 'n injectable te kry is soos om hakskoene te dra of jou hare uit te blaas of jou bene. Dis dieselfde, oorbelle in te skiet of 'n piercing te kry. Dis reg wat dit is. Dis heeltemal reversible. As jy daarvan hou nie, dan doen jy dit nie weer nie. Maar ek sal baie verbaas wees as jy nie daarvan hou. Ek's Diane Broodryk. Ek is Gerda de Souza. Mevrou, weet jy dat ons werk al gesamentlik amper 40 jaar by Jacaranda FM? En nog nooit kon ons net praat waaroor ons wou nie. Nou gaan ons. Tot nou toe, mevrou. Mevrou, Mevrou. Mevrou. mevrou, was jy met vakansie of iets? Funny you ask that. En jy is die enigste een wat my nog so ver dit gevra het. Niemand het nog enigsins iets gesê nie. Ek weet die antwoord. Ek Ja, weet. want jy was die inspirasie en jy was die een wat agteraf gekonkel het vir dit. Ja, ek het gekonkel, want ek het geglo dat jy gaan hierdie geniet. Jy weet, ons vier nou 40 hierdie maand op Jacaranda FM en ons het besluit dat 40 is fabulous. En so ons koppe, in ons gedagtes en in ons manier van dink oor die lewe het ons nou daai punt bereik van ons doen net wat ons wil en ons is nou groot mense. Nee. Maar die fisiese, hoe jy lyk en hoe jy verander in die fisiese. Jy weet, daai wat jy in die spieël kyk en dan dink jy, waar kom hierdie plooi van? Gister was hierdie lyn nie hier nie. Dit is nou die volgende, sal ek sê, Fabulousness. Ja, soms het jy 'n bietjie hulp nodig. Dis eintlik maar die punt. Ja, jy het dit glad nie baie sagkens bekend gemaak nie. Dankie, mevrou, dat ek toe nou, weet jy, maar ek sal dit nou maar eerder vat van iemand wat naby aan my is. Wat vir my sê, weet jy, kom ons gaan. Kyk, jy moet dit nou glad nie sien as kritiek op hoe jy lyk nie, want ek weet vir 'n feit, jy is jonger as die meeste mense wat ek ken, maak ongeag van ouderdom. In lyk en in optrede. Maar al wat ek vir jou wou aan blootstel is, daar is hulp. Net om die draai. Jy hoef dit nie so alleen te doen nie. Moenie verder suffer nie. Kom, mevrou, kom na die ander kant toe waar dit net maklik is. Ja, so ek het seker, ek probeer nou onthou. Maar ek het seker so 7, dit was voor COVID, né? Nee? Regtig? Ja, het ek hierdie ongelooflike vrou ontmoet. Ek was soos wat jy was. Jessie, nee. Nee. Ek wil nie sulke snaakse lippe hê en jy weet, lyk Hoë asof wangbene en wenkbroue wat hier teen my haarlyn sit. Jy kan sommer sien hierdie vrou is aangetimmer. Ja. Lyk nie meer dieselfde op foto's soos wat sy gelyk het 5 jaar terug nie. Nee. En alles is anders. Ek het presies dieselfde gehad. Toe sê sy vir my, dit is hoekom ons untouched is. Want al wat ons probeer doen, en dit hang natuurlik af van elke vrou wat jy gedoen wil hê en hoe jy wil lyk. Maar is dat dit lyk of jy met vakansie was, asof jy uitgerus lyk. Want ek kom op daai punt wat my, as my kind vir my sê, "Mamma, is jy okay?" Dan weet ek, die plooi wat ek by my pa geërf het, wat so skeef skuins tussen my twee wenkbroue gaan sit. En jy weet, daai resting bitch face, daai wat dit lyk asof jy is ongelukkig en ontevrede met die lewe en met almal en En so aan. kwaad die hele En tyd. eintlik is jy in 'n moerse goeie by. Ek wou dit verander. En dit is wat sy my, dit is hoe ek op haar die eerste keer met haar te doen gekry het. Wel, ek sou nooit gesê het, ek bedoel, ek het nie geweet 7 of 8 jaar terug nie. Nee. So dit was net, jy het maar net altyd goed gelyk, mooi, vel blink. Ja, is nie jy weet, kwaad maar nie, nie daar anders gaan jy. nie. Nee. Net Nee. normaal eintlik. Nee, en goed vir jou ouderdom sonder dat mense dit sê, maar en dit is nie eers die punt nie. Dit is nie dat jy wil nie 'n ander ouderdom lyk nie. Jy wil net nie soos 'n uitgewaste lap lyk en voel nie. Ja. En ook 7 jaar, 8 jaar terug toe jy begin het, dit was nie, ek wil nie sê nie 'n goeie naam nie, maar daar was 'n stigma aan dit. Ja, nee? mense het nie erken hulle doen dit nie. Dit was nie iets wat jy mee te koop geloop het en gesê het, "Ooh, ek gaan nou gou-gou 'n bietjie Jy het dit nie gedoen nie. Dit was ietsie wat jy skelm doen of jy weet, so half, jy weet, om die hoek doen. En nou, deesdae, ek meen, toe my kind 21 geword het, het sy vir my gesê, "Mamma, kom ek en jy gaan albei saam vir 'n ietsie, vir 'n injectable." Ja. En ons miskien in ons lippe of so en ek kyk haar so en ek dink, jy het die perfekte, jy het niks nie. Wat wil jy? En dit is amper half soos 'n celebration, 'n statusimbool. Dit het heeltemal mense se gevoel oor injectables het verander. Ja, ek moet sê ek was 'n bietjie in 'n grot. Ek Wees sal nou maar dit eerlik. erken, mevrou. Wees nou maar dit eerlik. is maar ook ek is een van daai wat trots is op die feit dat ek nog net 2 keer in 'n hospitaal was en die eerste keer was toe ek geboorte gegee, ek het 3 keer. Toe ek gebore is, toe ek geboorte gegee het en toe hulle my verstandstande uitgehaal het. Dit was dit. Ek is nie naalde is nie een van my gunsteling goed in die lewe nie. As ek moet bloed laat trek, dan paas ons uit daar op die stoel, eet 'n ou chippie, drink die ou appelsappie, want ek kan nie die naald hanteer nie. So dit was vir my die groot ding is, en ek kon agterkom daar's been in my gesig. So waar gaan sy spuit? Hier's nie plek vir spuit nie, want hier's nie genoeg vel en vet nie. En dit was vir my so, dit was regtig vir my soos 'n berg. Jy weet, om daar te kom, moet jy gaan sit vir 'n inspuiting. En dit in my gedagtes en in my mind het net nie sin gemaak nie. Mens doen nie inspuitings vir lekker nie. Net so. Jy is siek of jy skenk bloed of jy moet bloed gee, dis wanneer jy naby 'n naald kom. Dit was my siening oor Dis dit medies. alles. Ja. Dis nie iets wat Lewe jy of dood. net gou-gou, o, dit gaan lekker wees nie. So, en dit moet ek nou vir jou erken, mevrou, het nou bietjie verander. Ja, want ek wil nou vir jou vra, wees eerlik. Ja. As ek vir jou voor die tyd gesê het waarheen ek jou vat, sou jy opgedaag het? Nee. Ek weet. Dis hoekom ek vir jou moes jok. Dis hoekom jy vir my gesê het, ons gaan na 'n spa toe in Irene. Maar het dit nie vir jou soos 'n spa gelyk nie? Pragtig, mevrou, jy het vir my al die pad gehad. Dit was pragtig. Die tuin, die swembad, ek het gedink daar's seker 'n warm jacuzzi waar ons gaan sit in 'n borrelbad. Met 'n Die champagnetjie. bome, die champagne, al die tannies daar so nice, al die kaas so mooi. Daar's 'n kombuis, ons het koek gekry. Dit was heerlik. Tot ek toe nou daar in daai kamer instap en daar's 'n dokterstoel en nie slippers nie. En jy sê vir haar dokter. Dis toe nou wat ek begin besef, hierdie is nou nie 'n spa soos 'n gewone spa nie. Ja, en daar's net so 'n stoeltjie. Daar's nie 'n bed nie. Mooiste uitsig. Kyk vir die plante en die son, dis pragtig. Maar sit. Toe jou gesiggie, toe jy nou sien hierdie is nie spa nie en hierdie is nou meer soos 'n konsultasie vibes. Toe moet ek sê, het jou gesigsuitdrukking baie verander en Het ek gefrons. Wil ek nou net sê, toe sien ek hoekom jy daar is. Hoekom jy moes kom. Dit was 3 weke terug, mevrou. Nee, Ja. dit was 3 weke terug. Ek moet sê, die ondervinding self, wat ek baie van dit gehou het, is sy het al my vrae beantwoord. Eerlik. Want toe ek nou eers daar wegtrek, toe het ek nou al die vrae. Ek het namens almal gevra. Alles wat enige iemand nog altyd wil weet. Geslagte se vrae. Ek kan die hele boekie saamstel. Voor, tydens en na die tyd. En niks wat sy vir my gesê het, was vir my soos in, okay, enige tyd, okay, as jy nie wil nie, kan jy gaan. Jy weet, as jy nie wil spuit nie, jy hoef nie. Maar niks wat sy vir my gesê het, was vir my alarming of was ons gaan te veel spuit. Alles mooi verduidelik. En ek het haar gevra, sê jy ooit vir mense, nee, ek gaan dit nie spuit nie? Dit was een van my eerste vrae. En sy het gesê, ja, ek gaan nie spuit wat ek nie dink jy nie nodig het, of as dit te veel is, of as ons nie hierdie hoef te doen nie, dan gaan ek dit nie vir jou doen nie. En dit was vir my baie nice om dit te weet. So sy het nou al die vrae beantwoord van hoe dit werk en jy weet hoe dit is en al daai tipe van goed, maar die vrees wat jy gehad het was die naald. So dis raar, die eerste een voel jy nie. So mense hoor net die eerste as hulle soos, o, ek voel niks, en dan die derde een die is, o, okay, wag, ek is aware, want obviously as dit 'n bietjie prik raak en 'n bietjie doen jy? Ons ry oor op die naald vir jou, so dit is nie seer nie. Okay, so ons is nice dokter, ons wil nie ons pasiënte torture nie. So in die frons is al gewoonlik 5 inspuitingkies. En dan die oogies is ook 'n baie nice. So jy kan sê waar jy wil hê, dis Nie soveel been. Ek sê maar sien gaan ons spuit van hom kennis nie. So ons gaan nie naby die been gaan nie. Oor die Dis anders. Ja, want toe ek nou vir haar sê gee vir my 'n ou Emla roompie om net die vel te verdoof, kry ek 'n painkiller pilletjie, kry ons iets. Toe giggel julle 'n bietjie, want dis nie die moeite werd nie. Jy's so 'n sissie. Gaan jy vir my spuit sonder pynpil en Emla? Maar jy kan altyd vir so sê, wat jy net eerlik is, jy moet sê is dit baie seer, bietjie seer. Ek het uit onder alles. Ja. Dit is soos ek het geboorte ook gestem sonder ek. Ja, okay. Jou benchmarks bietjie hoog. Dit is 2 sekondes en dan is dit verby en niks is na die tyd seer nie. So vir wat wil jy deur al hierdie goed gaan? En dit was regtig waar nie 'n leuen nie. Sy het vir my daai McGaftertjie gegee wat ek wil hê, wat jy so teen jou gesig druk, dan vibreer dit, dan haal dit jou masseerdertjie aandag af van waar sy spuit. Daai ding, ek en hy, ons is maatjies vir die res van ons lewens. En sy praat deur die eerste inspuiting. So dan sê sy, ek gaan vir jou so, nou 2 hierso gee en jy gaan nie. En toe wag ek en toe kom ek agter, sy is nou al op die tweede een. Dus ek was het my met 'n slap riem gevang deur die eerste een te praat. Ek het dit regtig nie gevoel nie. Ja, want dit is so 'n klein ou dun ou naaltjie dat as iemand nie vir jou gesê het daar's 'n naald aan die einde van daai spuit nie, sou jy hom nie eens opmerk nie. Ek het hom nog tot vandag toe nie eintlik gesien nie. Ja. Ek het nog nie eintlik gekyk. En dit was nie omdat jy uitgepaas het nie. Nee mevrou, kyk hoe goed het ek. Ek is jammer vir jou hand en jou 3 vingers wat ek waar ek bloedomloop doodgedruk het. Ek kon presies voel wanneer jy nou saamtrek hierso aan my hand, maar ek het gesê ek het jou tot hier gebring, ek sal jou hand vashou en ek het vir jou gesê jy gaan na die tyd sê, "Haai, dit was nie so erg nie." En was ek reg? Jy was doodreg. Ja. Jy was doodreg. En ek moet ook sê, toe ek uitstap, het ek onmiddellik in die kar gaan in die spieeltjie kyk. Onmiddellik. Ja, nee, mens doen dit. Ja, wat is nou hier? Waar is dit? O, toe kan ek nou nie meer mooi sien waar sy gespuit het nie, wat vir my teleurstellend was, want toe kan ek nie meer lekker onthou nie. Want toe sit alles nog daar. Die frons is daar, ja. Maar ek weet daar is gespuit, so wat het nou hier gebeur? En die nice ding van hierdie is, en nou maak dit alles vir my sin, is ek het nie die volgende oggend opgestaan met 'n plat voorkop nie en sonder 'n frons nie. Dit is net so geleidelik. Ja. Net 'n bietjie en ek dink dit was so 2 weke, dit was 'n verlede week. Ja. Toe kan ek sien, okay, daar gaan hy nou. Daar is die frons weg. En voel jy anders? As jy vir jouself kyk in die spieël, dink jy, jessie, dis nie ek nie. Nee. Want my man en my kind het ook nog niks gesê nie. Ek het nog vir hulle niks gesê nie, nee. Want hy, my man, bless hom. Hy is een van daai, jy is perfek, jy het niks nodig. Jy is altyd vir my mooi. Pragtig, pragtig. So hy weet niks, Aiden weet niks. So ek moet nou seker die nuus vir hulle gaan breek, want hulle gaan dit nou iewers hoor en sien. Ja. Ek gaan nou maar moet. Ja. Want hulle het nou nog niks gesê nie. Nou is ek 'n bietjie teleurgesteld aan die een kant, want wat sê dit nou? Ek het nou deur hierdie spuite gesit en niemand sê iets nie. Nou dis hoe goed Dr. Esmerie is, untouched. Want jy weet dat jy kan nie, as jy, ek meen ons het nou al twee al probeer, nee? Ek trek vir mevrou. Ek probeer my hart druk daai frons en hy wil nie frons nie. Dit is wat lekker is daarvan. Die lyne is 'n bietjie ligter, maar hulle is nie heeltemal weg nie. Die lyn, jy kan, dit lyk soos jy. Ja. Maar dit een wat lyk net 'n bietjie lekker geslaap het. Ja, dit lyk of jy lekker geslaap het. Ja. En dis 'n hele punt daarvan. Ja. So, dit is 'n tipe van ding wat ek nou geleer het sedert ek 40 geword het, want ons het mos nou gesê ons was al 40 gewees. En ons het toe nou vir Dr. Esmerie gevra, maak ons 40 lyk. Sy het ook vir ons gesê sy hoor dit bitter min. Ja, mense wil nie 40 lyk nie. Nee. Hulle wil, wat het sy gesê, 28? 28, ja, so 28, 32. Ja, nee, daai een. Daar kom 'n punt in die lewe wat jy nou net nie. As ek dit nie meer kan onthou nie, dan wil ek dit ook nie lyk nie. Nee. Ek hou van daai, is 'n baie goeie mevrou rule of thumb. Jy het nou 'n baie goeie reël in die lewe, het jy nou daar kwyt geraak. Nee, die is my slim gemaak. Ja. Wyser. Ons is wyser. Kyk vir ons. Ek het haar baie pertinent gevra. Is daar iemand wat nie moet spuit nie? Toe sê sy, en ek glo haar, almal moet spuit. Dis die ander. Maar ons word ouer, ons nou studies wat sê al ons kinders kinders, want ons kinders wat nou gebore word, gaan al hulle estimated age wat hulle word is 109. So jy moet So ons is so jong, mevrou. Hy gaan nog in die huis bly. Ons is nie eers middeljarig nie. Sy het gesê nie onder 18 regtig nie. En ek meen sedert jy nou gegaan het vir jou eerste spuitjies. Nee, in die verderf in het jy vir my gelei. Het jy in nou die verderf in. Het ander mense wat jy nooit geweet het nie al vir jou gesê dat hulle dit doen? Ja. Ja. Jonger mense, mense wat vir my gesê het, o ja, nee, hulle het nou al dit en dit en dit en dit gedoen en nou gaan hulle terug, het ek geweet. Dan dis mense met wie ek elke week praat. Het jy geweet as jy nou onder jou ken en ek sê vir ek het nie geweet jy. Ja man, dokter en almal van hulle het hulle dokters. Ja. Dokter het dit vir my gesê en dokter het dit vir my gesê. Hoeveel vra jou dokter? Dis 'n hele gesprek wat ek dink niemand eintlik nog ooit voor my wou hê nie, omdat ek nog altyd net gesê het nee man, nee, ek gaan nie doen nie. Ja, jy's baie en toe mis ek uitgesproke eintlik uit Ja. op hierdie hele gesprek. Ja, hele wêreld mevrou daar buite. En is dit nie ongelooflik om te hoor hoe jonk party mense was toe hulle daarmee begin het nie? En dit is ook wat die dokter gesê het, nê? As jy hoe jonger jy begin, hoe minder plooie het jy. Ja. Dit maak eintlik sin. Daai hele ding van die plooie het my maag laat draai. Ek gaan hierdie plooie trek en gebruik die heeltyd, want dit is wat ek doen. Ja. So as hulle nie hoef nie en sy spuit hulle en hulle gaan nou nie so reageer nie, dan gaan ek hulle minder begin gebruik. Ja. Ja. So mevrou, ek wil nou 'n punt uit 10 uithoor van voor en na. Hoe erg was dit? Nommer 1. 10 die ergste. Ja. Nee, wat mevrou, dit was 'n 4. So hoog. Ja, maar onthou, ek het ingegaan met 'n 10. Ja, dit is So ek het 6 plekke geval. Dit neem af. En ek moet vir jou sê, ook omdat dit mentally was ek klaar daar. Niks wat sy kon sê sou dit vir my beter gemaak het nie. Dit was 'n naald in my voorkop op been. Ek het dit klaar gesien gebeur. Dis dit. So ek dink ek sal by 'n 4 begin en ek sal sien hoe dit affer kan gaan. Ja. Ook omdat ek haar vertrou. Ek het nie hierdie vrou geken nie. Ek het nie geweet, het sy geduld, het sy nie geduld, weet sy ek hou nie van naalde nie, weet sy ek hou nie van hierdie hele proses nie. En sy was so kalmerend en sy het soveel geduld gehad en sy het soveel verduidelik dat dit is deel van die rede hoekom ek vertroue het. Ja. En dit is hoekom ek dit 'n 4 gee uit 10 mevrou, maar dit sal afgaan. Okay, so ook weer eens 'n punt uit 10 uit. Hoe lyk na 3 weke die resultaat vir jou? O nee mevrou, dit is 'n 10. Ek kan nie. Ek probeer frons en hy gaan net nie frons nie. En dan kyk ek vir myself in elke spieeltjie wat ek kyk, of ek sit my hande tussen my oë, dan frons ek om te voel of is daar 'n plooitjie. En hy is nie daar nie. En die feit dat dit 2 weke gevat het om daar te kom, dis vir my nice. Ja, ja. Okay, nou 'n punt uit 10 uit. Hoe waarskynlik is dit dat jy weer sal gaan? In die verderf in het jy vir my gevat. Dat jy weer sal gaan, mevrou. Nee mevrou, ons moet nou maar 'n afspraak maak. Ek het so geskrik, ek kan nie onthou waar is dit nie. So jy gaan saam met my moet ry, of jy gaan vir my net die GPS moet gooi, dat ek hom net weer kan kry. Die ander ding is, ek dink dit is lekker om saam met iemand te gaan. Ja. Dit sal vir my lekker wees om saam met jou te gaan, want ek dink dit is nice om iemand te hê wat vir jou sê, weet jy, daai plooie pla my nie. As jy twyfel oor dit of jy kan dit nie bekostig nie of jy wil nie dit hê nie, moenie man, dis okay. Ja, en dan dit hou dit reël. Ja, en dan voel dit ook minder skandalig, want net soos wat jy vir 'n massering sal gaan by 'n spa saam met 'n vriendin. Ja. Nee. Dit is vir my heerlik. Dis Ons kan oor die pad gaan koffie drink. Ja. Ek sien hierdie as 'n hele nuwe pad vir ons vriendskap, mevrou. Oeh, mevrou. Dankie mevrou. Hoorie, nou die laaste ding wat ons nou net moet, gaan jy vir jou man en jou seun sê of gaan jy aanhou wag dat hulle agterkom? So wat ek gedink het ek gaan doen, want ek moet dit nou binne die volgende, ek moet dit nou doen. Ons moet dit nou doen. So, ek het gedink ek gaan 'n fight pick. Vrou nee, ek het nie hierdie gedoen sodat jy met jou familie kan beklei Dit gaan 'n fight wees oor sokkies of onderbroeke of jy het nie tissues uit julle sakke uitgehaal nie en toe was ek dit en toe is dit oor al die klere en dan gaan ek frons. En dan is daar nie 'n frons Kyk hoe kwaad is ek. En dan gaan ek dit sê. Kyk hoe kwaad het julle my nou gemaak, en as hulle nog steeds niks sê nie, dan gaan ek nou maar net met die waarheid moet uitkom. Dan is die fight ook nou maar verby, dan gaan hulle lag oor die tissues in hulle sak en dan is dit nou maar waar dit is en dan moet hulle dit nou maar weet. Ek is baie trots op jou dat jy deurgedruk het. Dankie, mevrou. Ek het jou al gesien met 'n naald en jy het mooi deurgedruk. En ja, ek dink nog steeds 40 is fabulous. Ons lyk 40. Nou lyk ons fabulous, mevrou. Mevrou, mevrou is 'n oorspronklike Jacaranda FM potgooi. Luister na al die episodes by jacarandafm.com of waar jy ook al jou ander gunsteling potgooi reekse kry.